Goeiemôre. En hierdie is nou wat? 7:45 in die môre. En al wat ek hoor in die huis is die yskaste wat loop. Ek het vir my 'n bietjie koffie nou aan mekaar geslaan. Kyk hierdie. Ek neem aan dit is 'n suiker dingetjie of vir sprinkels of wat ook al mense hier wil insit, sal hulle dit nou doen. Maar dit voel vir my soos 'n classic Amerikaanse diner ding. Hè? Oulik. Also kom jy, wat ook al jy wil uitgooi, kom maar bo uit. Ou gat. En hy is al bietjie gebruik. Net nie deur my nie. Maar ek het hom gewas vandag. Hy kom van iewers af, uit 'n boks uit. Toe hom net bietjie gepoleer. Wonder hoeveel stories het sulke goeters. Is glas hierdie. Hulle moet stories hê. Baie, baie, baie stories. Nou my dag begin oor so 'n uur van nou af, ordentlik, want ek opnames. En dan gaan ek so 'n bietjie rondry. Maar nou is dit tyd vir 'n koffietjie. 'n Lekker Nescafe Classic. Mense sal sweer hulle het my geborg as ek daai bottel daar laat staan. Hulle het nie, hoor. Maar is koffietyd. Ah. So 'n bietjie na die nuus geluister vanmôre. Hulle praat nog steeds oor die minister van Landbou. Is nou nog nie amptelik nie, né? Cyril Ramaphosa moet nog bevestig. Dis hoekom die Kie, toe ek gister gevra het daaroor, het hy gesê maar niks is nog in die. So hy hou die kunsmatige intelligensie is geprogrammeer om die amptelike bronne dop te hou. Hy het niks geweet van 'n verandering van ministerspos nie. En wie weet, dalk gebeur dit nie eers nie. Maar okay, die kans is skraal dat dit nie sal gebeur nie. Maar wie weet, Suid-Afrikaanse politiek is 'n interessante ding. Ek hoop hierdie koffietjie nou lekker. Ek hoop jy het ook 'n lekker koffie. Maar as ek kom by politiek, ek hou altyd die geld dop. Ek probeer ten minste, maar is moeilik. Soos goed wat in die kabinet gebeur. Daai ministeriële handboek is nie so deursigtig as wat mense dink nie. Probeer bietjie duidelikheid kry oor wat is die finansiële implikasies vir ministers ensovoorts as hulle voor die termyn van die president geskei word, gedemoveer word of jy kan nie regtig afgedank word as 'n minister nie. Dis maar net jy's 'n minister of jy's nie 'n minister nie. Maar dit het wel 'n finansiële implikasie, pensioene en sulke goeders en lewenslange voordele as jy voor 'n sekere tyd geskei word ensovoorts, maar niemand weet wat daai tydperke is nie. Dis 'n waas, dis 'n nevel. Dis interessant. Maar nou ja, is 'n bewolkte dag in Pretoria. So ver ten minste. Lyk my daar kom so 'n bietjie son hier na 10, 11 uur se koers. Net vir 'n wyle en dan is dit bewolk. Gedeeltelik bewolk ten minste vir die res van die dag. En ons beweeg nou in 'n naweek in waar hulle sê dit gaan koud word. So is in koud. So ja, hier gaan ons. Hoorie, lekker dag vir jou. Geniet jou koffie. Tjorts.